Liewe vriende, baie welkom by NG Graafrin Net se aanlyn erediens. Dit is 27 Desember 2020, dag 276, week 41 van ons grendeltyd. 2020 is gekenmerk deur baie onsekerheid. En nou lê 2021 om die draai. En ek dink nie ons het dieselfde afwagting en opgewondenheid oor 'n nuwe jaar soos ons van tevore gehad het nie. Daar is nog steeds baie donker en baie onsekerheid. En daarom is ons tema vir vandag so nodig en so gepas. Daar is lig in jou donker. En die teksgedeelte Johannes 1. Kom ons bid saam. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld toe. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun self God wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Amen. Genade vir jou en vrede van God die Vader en ons Here Jesus Christus. Kom ons loof die Here met 'n heerlike vrolike loflied. Lof sing die Heer by voor hom neer, bewys aan sing sy naam, sy hele skepping juig, laat almal saam om eer betoon, en voor ons koning buig, en voor ons koning buig, ja, en voor, ja, voor ons koning buig. Is die afwesigheid van lig. Dis die ontbreking van energie. Donker is eintlik niks. Waar daar niks is nie, daar is dit donker. Daarom vereis duisternis geen moeite om daar te wees nie. Dis outomaties daar waar lig en energie ontbreek. Maar lig verg energie. Lig verg aksie. Dit kom nie outomaties nie. Soms kan die donker jou laat veilig voel. Soms kan dit jou romanties laat voel. Maar oor die algemeen, gewoonlik, assosieer ons die donker met negatiewe dinge en negatiewe emosies. Dit laat ons bedreig voel. Dit maak ons bang. Dit maak ons onseker. Ons is nie gemaak vir die donker nie. Ons is nie nagdiere nie. Ons floreer nie in die donker nie. Ons het ook nie nagvisie nie. Ons is nie van nature tuis in die donker nie. Ons is gemaak vir die lig. En ons verkies lig en ons is gemaklik in die lig. Daarom is dit baie interessant dat in die meeste godsdienste word die godheid geassosieer met lig. In die Griekse mitologie het ons die songod Helios, wat die god van lig is.
Die Egyptenare het die songod Ra. Hindoeïsme ken die songod Surya. Die Aztek mythologie het die songod Tonatia. Die Inkas het ook een songod. Die Indianen groeien die opkomende son met uitgestrekte arms en hulle brand wierook vir die nieuwe dag wat breek. Die Jode vier nie Kersfees soos ons Christene nie, maar gedurende hierdie selfde tyd vier hulle eie fees, die Hanukka, die fees van die ligte. Dis 'n 8 dae lange fees tussen November en December waar hulle die Jodese oorwinning oor Syrië in 165 voor Christus herdenk. Dit was heel moontlik dan juist ook tydens hierdie fees daar in Jerusalem dat Jesus homself as die lig vir die wêreld verklaar het. Vir die meeste godsdienste is lig God en word lig ook as God aanbid. Maar nie in die Bybel nie, nie in die Christelike geloof nie. In die Bybel is God lig. Daar is lig nie God nie, maar God is lig. Ons hoor dit hier in Johannes hoofstuk 1 vanaf vers 1. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom. En tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is voor my, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Deur die hele Bybel word die beeld van lig gebruik. Alreeds daar, heel aan die begin, in die eerste skepingsverhaal, Genesis 1 vers 2, hoor ons die aarde was donker en God het die lig geskep. Die eerste teken van God se handewerk in hierdie kosmos is lig. God se woord word ook in Psalm 119 vers 5 die lamp en die lig vir die mens genoem. Volgens Spreuke 6 vers 23 is God se onderrig, God se insig, God se wysheid 'n lig. Die tradisionele profesie oor die koms van die Messias daar in Jesaja 9 vers 1 bring ook die Messias in verband met lig. Jesus se geboorte is gekenmerk deur lig. Die engele wat aan die skaapwagters verskyn, is omring deur lig. Die ster wat die wyse manne na Jesus begelei, straal lig uit. Lig het verskeie betekenisse in die Nuwe Testament. Daar in Johannes 1 vers 9
hoor ons dat Jesus elke mens verlig. Met ander woorde, hier die licht van God bring almal se sonde aan die licht. Dit onthul, dit ontmasker jou sonde. Dit bring alles wat in die donker is naar die licht toe. Dit bring insig in Godse wil en in Godse denke. Dit verlig mense se denke. Dit maak hulle oë oop. Maar Johannes gaan 'n tree verder, daar in Johannes 1 vers 8. Want hy sê nou iets baie radikaal. Hy sê Jesus is die lig. Jesus noem homself dan ook die lig daar in Johannes 8 vers 12. En hy noem sy volgelinge mense van die lig daar in Lukas 16 vers 8. En Jesus sê daar in Matteus 5 vers 14 dat selfs ons sy volgelinge wat sy lig uitstraal, dat ons die lig vir die wêreld is. Maar volgens Johannes 1 vers 4 is Jesus, die lewe wat daar in Jesus is, die lig vir die mense. Jesus laat nie toe dat 'n voorwerp van lig, 'n bron van lig aanbid word nie. Hy verklaar homself as die lig, hy verklaar homself as die bron van lig en hy eis aanbidding. Ons aanbid nie ligbronne nie. Ons aanbid die bron van lig. En die bron van alle lig is Jesus Christus, die hoof van die kerk en die hoof van die kosmos. Jesus is die bron en daarom kan hy as die lig aanbid word. Die lig in die Bybel is nie bloot maar net die afwesigheid van donker nie. Die lig is 'n persoon. En daarom kan die donker nie hierdie lig uitdoof volgens Johannes 1 vers 5 nie. Lig impliseer stryd soos ons reeds gehoor het. Daar is altyd 'n stryd aan die gang tussen lig en donker en lig moet altyd veg om te oorwin. Lig verdryf donker, maar sodra die lig terugstaan of verdwyn, dan is daar weer duisternis. Maar daar is een lig wat nooit ooit verdwyn nie. Hierdie lig kan nie uitgedoof word nie, hoor ons in ons teksgedeelte. Duisternis is mos outomaties daar, want dis die afwesigheid van lig. Maar lig kom nie van self nie, behalwe in hierdie een uitsonderlike geval, in God se geval. God is lig, en daarom is hierdie lig sonder begin, sonder einde, en hierdie lig oorwin die duisternis. Hierdie lig verdryf nie net die donker nie, dit vernietig die donker. Eens en vir altyd word duisternis deur Jesus uitgeroei. En hy kom in hierdie wêreld in en hy stoot nie net die duisternis weg nie. Hy stop dit se muur. En daarom kan Johannes in Openbaring al vorentoe kyk na die nuwe Jerusalem wat op pad is. En hy skryf daar in Openbaring 21 vers 23: Die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie. Want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. Die nasies sal in die stad se lig lewe. Volgens Openbaring is die stryd tussen lig en donker vir altyd verby. Lig het donker permanent verdryf. In die nuwe Jerusalem sal daar geen son meer wees nie. Daar is nie 'n son nodig nie. God self is die son. Hy is die lig, die bron van alle lig. The sun is the sun. The lamb is the lamp. Dikwels vra ons in krisistye soos wat ons ook hier in 2020 beleef het, hoe kom ons deur hierdie krisisse? Hoe kom ons deur hierdie tye van donker? En dan vra ons veral kopskuddend wanneer ons na ander mense kyk wat nie aan die lig vashou nie, hoe oorkom mense wat nie in Jesus Christus glo nie moeilikhede? En elke keer wanneer 'n mens sê, "Kyk hoe lyk die wêreld. Kyk hoe donker is alles. Kyk hoe sonder hoop is alles." Dan kom die antwoord: Kan jy dink
hoeveel erger dit zou gewees het, as Jesus nie gekom het nie, as die lig nie gekom het nie, hoe donker zou hierdie wereld gewees het? Nacht, dit zou stik donker nacht wees, daar zou geen waarheid wees nie, geen redding nie, geen bewuswording van sonde nie, geen reg en verkeerd nie, geen hoop nie, geen vrede nie. Ja, ons is nou nog nie by daar die nuwe Jerusalem waarvan Openbaring getuig nie. Daar waar die son nie meer nodig sal wees nie, omdat God vir altyd en ewig skyn nie. Daar is nog donkerte hier rondom ons. Maar Jesus, die bron van lig, is wel hier by ons. Hy is Immanuel, God, met ons. En daarom is daar lig in hierdie donker wêreld. En ons wat glo en aan Jesus die lig vashou, ons sien dit alreeds. Nie almal sien dit nie. Johannes getuig daarvan in vers 9 en 10, Hy sê die wêreld het hom nie erken nie, hy het na sy eiendom toe gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar vir ons, wat deur Godse genade so bevoorreg is, dat die lig ons oë oopgemaak het, vir ons het die lig reeds aangegaan. Dit sê Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van een mens of die besluit van een man nie. Hulle is uit God uitgebore, uit sy lig het daar vir ons lig aangegaan. Hierdie lig is 'n persoon. En met 'n persoon kan ek en jy 'n persoonlike liefdesverhouding hê. Ons aanbid nie die son nie, ons aanbid nie die maan nie. Ons aanbid die bron van lig, 'n lewende God, 'n lewende persoon met wie ons 'n lewende liefdesverhouding, 'n intieme verhouding, dag en nag kan hê. Hy is nie 'n onpersoonlike God nie, hy is nie 'n lewelose God nie, hy is die bron van alle lig. Sonder hom is daar geen lig nie, maar by hom is alle lig. Hy is die God wat weet van donker. Hy het self op 'n dag aan die kruis in die donker gehang. Hy was self hier op aarde in die donker wêreld waar mense na lig en hoop gesoek het. En hy is steeds hier. En hy is steeds die lig. En hy het gewys dat hy belangstel en dat hy omgee. Johannes 1 vers 4, in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die wêreld. Om hierdie Jesus te ken, dit maak alles draaglik, dit maak alles hanteerbaar. Dis die kosbaarste wete in donker en onsekere tye. Jy en ek kan elke dag saam met Jesus in hierdie donker wêreld leef. Hy is nie ver nie, sy lig is by ons. Ek en jy kan 2020 uitgaan, ons kan 2021 tegemoet gaan, want daar is lig, Jesus is die lig. Hy skyn reeds in 2021. Jy en ek hoef nie langer in die donker te leef nie. Lig het gekom om te bly. En ons kan hierdie lig ken, persoonlik lief hê. Ons hoef nie ligbronne te aanbid nie. Ons aanbid die bron van lig. Hy is jou lig in die donker. Hy is jou hoop in onsekerheid. Hy is jou anker in turbulente tye. Hy is lig. Hy skyn in jou donker. Amen. Here Jesus, U is die lig vir die wêreld. U is my lig
vir elke stukkie donker. Dankie dat U die donker wegstoot en dit verdryf. En dankie dat ons weet, uiteindelik sal U die donker totaal en al vernietig. En daarom kan ons nou die donker tye in ons eie lewens aanpak. Ons vlug nie daarvoor nie, ons skrik nie daarvoor nie. U is ons bron van lig. Amen. Jy is welkom om die Here te dien met jou liefdesoffer. Jy kan ook in die gemeente se bankrekening inbetaal. Kyk gerus vir die besonderhede aan die einde van die uitsending. Liewe vriende, ons gaan afsluit met 'n gepaste lied. Soos lig wat skyn in hierdie donker wêreld, skyn U, Here, en wil U ook hê moet ons skyn. Kom ons bid dit saam. Van die Here. Mag Jesus jou lig wees wat helder skyn in hierdie donker wêreld.